Hartlik goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand en welkom weer eens by Straatwys. Nou, vandag wil ek met jou praat oor die onderwerp, jou woorde loop jou vooruit. Nou, ek wil iets vertel wat behoorlik my laat regop sit het weer eens. En verlede Saterdag ry ons Hermanus toe en in die kar praat ons oor die matriekreünie wat ons besig is om te reël. En jy weet ons hoe dit gaan, almal deel skielik foto's op die groep en jy sien op WhatsApp op mense se profielpictures hoe hulle verander het en hoe hulle lyk. Party se hare is minder, hulle middellywe het bietjie breër geraak en ander lyk weer dieselfde of jonger as toe hulle op skool was. En ek sê toe soms so half lachend in myself, dis dalk so baie mense verander het en daar's baie mense wat ek vandag nie eers sal herken as ek hulle op straat sien nie. Maar mense sê vir my, ek lyk nogal baie dieselfde. Ek weet nie of hulle dit net bedoel omdat hulle nice is nie. Nou, dis net 'n gewone sin, sommer net in 'n kar, sommer net 'n geselsie, niks dramaties nie, net woorde wat by my mond uitkom terwyl ek dink. En toe gebeur daar iets interessant. Ons stop by die hoërskool om gou atletiek te kyk en ek stap by die hek in en reg daar trek iemand my aan my arm. Hy trek my een kant toe en skielik dog ek, wie, hoe, ek ken nie hierdie persoon nie. En hy sê, hallo Dion Loos. Nou, kyk hom en my brein begin vinnig hardloop en ek het geen idee wie die persoon is nie. Hy glimlag en sê, hy was 2 jaar voor my op skool en sy vrou was 1 jaar voor my. En so begin ons puzzelstukkies by mekaar sit, gesigte en konteks en praat oor stories en mense met wie ons nog kontak het. En toe ek al wegstap, toe tref dit my soos 'n golf. My woorde was nog nie eens koud nie. 10 minute voor dit het ek sommer net gepraat in my kar of in die kar oor herkenbaarheid en die konteks van die skoolreünie en 'n skool. En toe binne daardie presiese konteks by 'n skool herken iemand my eerste. Dit was nie net snaaks nie, dit was insiggewend. Dit was asof God vir my saggies sê, sien jy hoe dit werk? Ons maak soms te min van woorde. Ons praat maklik, ons lag en ons kla en ons wonder hardop. En ons dink dis net klanke wat verdwyn in die lug. Maar kwantumfisika sê ook vir ons dat energie gaan nie verlore nie. Die skrif sê vir ons in Spreuke 18 dat lewe en dood in die mag van die tong is. Lewe en dood. Dis nie poëtiese oordrewe taal nie, dis geestelike, werklike realiteit. Woorde is nie net beskrywings nie, woorde is skepend. God self skep deur woorde. In Genesis 1 sê hy, laat daar lig wees en daar was lig. Hy praat en iets gebeur. En jy en ek is na sy beeld geskape. Dink net vir 'n oomblik daaroor. Hoeveel keer praat ons oor onsself soos 'n verlore saak? Of wat jy sê van, ek gaan dit nooit regkry nie, of ag, dis nie vir my beskore nie, of dis maar net hoe ek is, of niemand sal ooit vir my lief wees nie, of ek is nie goed genoeg nie, of daar's fout met my. Hoeveel keer sê ons goed wat ons teenoor ons kinders praat en mense rondom ons wat etikette word, veral met kinders. Hy is altyd stout, of sy is skaam, of hy is 'n mislukking, of hy sal nooit iets vermag nie, of jy maak altyd net foute. Woorde plant saad, en wat jy plant, groei. Daardie oomblik by die skool het my net weer wakker gemaak. Want ek het nie eers 'n positiewe belydenis of iets probeer doen daar in die kar nie. Ek het sommer net gepraat. En tog, daar was 'n soort van 'n ego van die wêreld rondom my. 'n Ooreenstemming tussen wat ek gesê het en wat gebeur het. Iets wat iemand sal sê, dis sommer net random. En toe besef ek, dis nie net random nie. En dan vra ek myself ook af, hoeveel meer met gebed? Gebed is nie net 'n geestelike wenslysie. Gebed is gerigte woorde voor 'n lewende God wat deel is van jou lewe en saam met jou lewe wil skep. In Matteus 7 sê Jesus, bid en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Met ander woorde, praat, bid, sê dit. Ons dink soms gebed werk net as ons perfek glo, perfek voel, perfek fokus en wanneer die dominee dit bid. Maar gebed begin eenvoudig by eerlike woorde, baie keer sommer net in 'n kar langs 'n vriend. Ek wonder toe by myself, hoeveel dinge wag om gebeur te word, omdat ek nog nie gepraat het nie. Ek wonder hoeveel deurbrake wag op 'n gebed wat nog nie gebid is nie. En hier is die ander kant van die muntstuk, is hoeveel realiteite leef ons dalk vas, omdat ons dit konstant oor onsself uitspreek.
Jou binnenstem is ook 'n mikrofoon. Jy hoor jouself meer as wat enigiemand anders jou hoor. Daardie gedagtes wat jy herhaal oor jou liggaam, jou toekoms, jou waarde. Dit word patrone. En daardie patrone word oortuigings. En oortuigings word gedrag. En dan sê ons na die tyd, ag man, dis maar net hoe dit is. Nee, dis dalk hoe jy dit praat. Dis dalk hoe jy dit binne in realiteit inbring. In Romeine 12 vers 2 lees ons van die vernuwing van die gemoed. Vernuwing begin by nuwe denke, maar nuwe denke kry dikwels klank voordat hulle woorde word binne in jou kop. Wat as jy begin bid oor jouself soos God oor jou dink en oor jou praat en oor jou uitspreek? Wat as jy begin sê, ek is nie perfek nie, maar ek is geroep om 'n ding te doen. Ek het foute gemaak, maar ek is nie my foute nie. God is besig, selfs wanneer ek dit nie raak sien nie. En wat as jy oor jou kinders begin spreek met visie in plaas van frustrasie, oor jou huwelik en jou huweliksmaat met hoop in plaas van sarkasme praat en negatiewe dinge oor mekaar sê, oor jou toekoms met vertroue in plaas van vrees. Daardie dag by die hek wat Saterdag gebeur het, was vir my 'n klein maar 'n helder herinnering. Woorde is nie liggewig nie. En gebed is nie leeg nie. Wanneer jy bid, is dit nie net klanke teen 'n plafon vas nie, dis woorde in die teenwoordigheid van 'n God wat hoor en luister. Jeremia 33 sê dit ook mooi, waar daar staan, roep tot my en ek sal jou antwoord. Roep, dis aktief, dis doelbewus, dis uitgespreek. So miskien is die vraag vandag eenvoudig, wat loop by jou mond uit en wat loop in jou kop rond? Hoe klink daardie woorde? Want daardie goed loop voor jou uit. Dit maak paaie, dit bou mure of dit plant saad. En ja, nie elke woord is 'n wonderwerk nie. Nie elke sin skep onmiddellik 'n gebeurtenis nie. Maar oor tyd vorm jou woorde jou wêreld. Daardie oomblik by die skool was vir my soos 'n knipoog van God, soos 'n sagte fluistering en sê, moet nooit onderskat die waarde van wat jy sê nie. En dalk sê hy dit vir jou ook vandag. Moenie jou lewe vloek met jou tong nie. Moet nie jou toekoms kleiner maak as wat God dit vir jou bedoel nie. Moet nie jou identiteit baseer op ou etikette nie. Praat lewe, bid met geloof, spreek met wysheid. En wanneer jy vanaand bid, doen dit nie halfhartig nie. Doen dit bewus. Sê dit hardop, noem jou droom, noem jou behoefte, noem jou dankbaarheid. Want woorde is nie net klanke nie, hulle is saad. En jy, saam met God, is steeds besig om te plant en te groei en te bereik wat jy kan bereik. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag, mooi loop.